hemelse Vader. Vandag is ons huweliksdag en Maart jubel en juig van geluk en vreugde. Dit is die eerste dag van 'n nuwe lewe wat ek saam met Rudolf, my beste vriend, begin. Ek wil vir u sê dankie vir die persoon wie hy is en vir die liefde waarmee hy my behandel. Dankie dat ek nog keer op keer van voor af verlief kan raak op hom. Dankie dat hy hom oor my pad gestuur het om my te wys wat ware liefde en vriendskap is. Dankie dat ons hierdie groot stap kan neem met u as ons middelpunt. Vandag beloof ek tot die dood ons skei en ek bedoel dit met my hele hart. Help ons om ons kinders volgens u wil groot te maak en om vir hulle dieselfde liefde te wys wat u aan ons bewys het. Help my ook om die vrou te wees wat u wil hê ek moet wees. Ek vra u Heer dat u in ons harte sal kom. Help ons om mekaar te verstaan en te respekteer, om mekaar te ondersteun in liefde, u altyd eerste te stel en dan vir mekaar. Dankie Jesus dat ons vandag een kan word in u naam. Seën asseblief ons huwelik sodat ons na vandag net liewer word vir mekaar. Amen.